Dames en heren, vandag se gas is 'n fellow gryshond. Just like me. Hy is gebore in die dorpie Randfontein, which is a myndorpie, I believe, maar hy is ook 'n myn ou. Not because he's a myner, maar hy is myn. Hy is een van die vaders van suiwer Afrikaans, but can he praat Mengels? How does he feel about the menging of tale? These are groot vrae en hy verdien groot antwoorde. So without any further ado, which is a carcase in France, I think, ado. Sit julle hande of eerder julle pote, julle vuilbrakke by mekaar vir Neil Joseph William Sandilands. Sê, goeieste, that's quite a Britse fun vir so 'n boertjie, hè? We're gonna be praating. We're gonna be praating. We're gonna be praating. We're gonna be praating. Die lekkernis is niet te veel. Praating. Die lekkernis is niet te veel. Dis te veel. Nou, lekker. Mense besef dit nie, maar ons like dit om voor elke episode hande vas te hou en saam asem te haal. Hoe laat dit jou voel? Earthed. Ja, ek voel Am I baie the grond? gemaklik. In die grond in. Jou hoed laat my earthed voel. Thank you. Soos I 'n- wanted, ek wil baie graag, it's amazing, vir julle allemaal. Ek is 'n fan, there you go, I said. 'n fan van wat? Ja, van julle in your mutual pursuit with kuns. a creative collaboration effect thing. Ek moet sê, ons is ook fans. With a mutual admiration society. I like that. You got nice oor. And away they go! And away they go. Hoe voel jy oor die meng van taal? Kak. Ja, ek is nie so groot fan. Not 'n groot fan. Ja, maar dit het meer te maak met my manier van dink oor die Britte. Hou jy nie van die Britte nie? Man, I've got a problem with the idea of subjugation, so ek sê. Ek kan nie 'n subjek wees nie, dis 'n wêreldvisie tipe van ding, jy weet. Yes. So ek kan nie die knie buig nie. You're not going to beg down for the Brit. No, in histories and andersins, I mean, I'm not still in the time of the Boereoorlog. That's Ja. not where I'm living. Maar ek dink die ding van 'n boer, nee, maar nou moet ek lig loop. En dit is 'n Asseblief, geleide, dit is 'n loop geleide. hard. We like to lie the Kan geweer ons en sommer so skiet met die skoot. with the interrupt. You gotta rip the place eraf in seisoen 1, in die eerste 2 minute van episode Daar's 1, het Jack Sparrow gesê, ek voel nie 'n poes nie. Net so. And then I realized, like, hierdie program is now officially not. Maar dan het hy die ys gebreek op 'n Ja, manier. so breek the ice op enige manier wat jy wil. Styloos. Ons begin daar. Ja. Ek sê, okay, kom ons verleen 'n mate van pieteit in die oomblik. Ek wil dit baie graag sê aan al die vakmanne en medepligtiges hierso. I lift my hat to you. Ek hou daarvan as mense hulle hand opsteek en sê, hoorie so, ek wil getel word en ons doen 'n ding en ek het julle so aanvanklik dopgehou met die hele Praating idee en ek het so half 'n glei gevang onmiddellik. And then it grew on me. And you. And dit is sinvol, because I like the irreverence of things, jy weet. Dit is so half die ding wat moet bestaan, sodat ons nie vrek aan bloedarmoede nie. So ek dink julle maak 'n baie belangrike bydrae. En ek waardeer jou eerlikheid. Today. Maar die ding oor die taal en die prating, ek hoop nou nie na hierdie program
Hou jy nou op met praating en stuff Well, like that? I don't even know what I'm going to do tomorrow. So, fok weet waar ek gaan wees vir 'n paar maande. Ek dink die idee van ek is so lief vir die taal en die geografie en daai konsepte dat ek sluk baie moeilik aan ek wonder baie keer of die wêreld nie beter sou gewees het as die Franse die Britte fucked up geskiet het nie. Imagine, Ek kan, jy verveel my eindeloos as ek moet lees van daai en die monarchie en die taal, as daar nou regtig 'n taal is van onderdrukking, it would be English. but are they doing the onderdrukking? Or are they the ones It's being part of the onderdrukt? worldview because you are subject of the crown, reg? Ja. And you have to understand what 'n boer is, maar 'n boer, nou moet ek versigtig wees want 'n boer is nie noodwendig Afrikaans of blank nie. Dis 'n individu and the highest value there is individual sovereignty and freedom. So ek gaan nie die knie buig voor jou of voor jou of voor jou of wie ook al nie. So that's my worldview. And So I therefore respect I that. sluk baie moeilik on the idea of subjugation. And we are not going to make you slick anything today except miskien some of the water out of that beautiful beker. I will do that. Or Yeah. a pisang. Ek het vir jou pisang gebring. We hierso. have to do that. Ons wil, but jy sien Hierdie baie, een- jy leer hierdie een is geweldig leeg. baie oor, maar hier's vir jou enetjie. Ah, dankie. Jy leer Reënboogperd, I geweldig do not baie- waardeer this pisang skill being next to Jy me. weet, tafel, ek het al gesien, wag, hang on, daar's 'n ander manier hoe die monkeys die goeters eet. Hulle Ja, druk van hom bo net so af. so. You start at the top. O, hierdie een is vrot. Oh, there you go. There you go. Reënboogperd. Like that. Ja, so dan kan jy, jy mos nou 'n handlekie wat jy hom kan vashou. Yes. Now that is a nice looking pisang. That Ek is a sou beautiful looking moerse upset gewees het as jy hierdie vrot een moes oopmaak. I would No, have I don't do literally a fruit pisang, maar. Het jy ooit 'n tantrum gegooi? Want ek sou 'n tantrum gooi. Ek sou daai kamera breek en ek sou hierdie pisang in reënboogperd se mond in wurg. Yes, ek wens nou eintlik dit het gebeur because dit moet ons on camera vas lê. Ja. Ek het Then al 'n tantrum gegooi op 'n set. talk to me about tantrums because ek dink jy lyk of jy 'n fucking majestic tantrum sal gooi. I would listen. Ek sal my headphones neersit en sê what happened? Dis baie raar dat ek 'n tantrum gooi. Also want ek gaan As jy 'n pisang eet en jy kry half skaam veral vir so klein vir pisang. so 'n klein pisang. You shouldn't have nothing to be calm about. You know what they say, it's not the size of the pisang. Dis die potassium. It's not the In the gun. perd Dis energie. not- dis- ja, dis- ek hoor wat jy sê. I'm- I'm picking up what you dropping off. I see you are. Jo, that's a goeie Amerikaanse accent. You should act in Hollywood, my Easter. Why don't I? Why don't you? Try that for I love that you one day just went, why don't I? And you went there and you fucking just did it. Dis 'n bietjie van 'n absurde ding om te doen. Hence the hat. Ons kan daarby uitkom ook later. This is a whole topic. Hierdie hoed. Yeah, there's I mean, a great piece of philosophy in that. yes, I can feel the krag. Wait a Maar minute. om Whoa. terug te kom by die tantrum, ek onthou toe ons Orion geskiet het, daar was die toneel waar ek en Nonnie Nagel so deur die deur vir mekaar act en dit is 'n redelike emosioneel belaaide toneel. En I have to break down en ek moet ergens uit my derms moet ek rou. Jy weet, Nagel Albert Maritz se karakter is pas doodgeskiet. Nonnie wil my nooit weer sien nie. Ek het alles verloor my, jy weet, is eksistensieel op daai stadium van die geveg. En ek is nie een van daai tegnikuste, akteurs wat jy kry. It's a method acting. Wel, ek het altyd die wêreldse respek gehad vir iemand soos Wilna Snyman, wat uit jou, mag ek dit sê, uit jou pa se kraal uitkom. You know, if you want to rock on that crawl, you also You can- spandeerd some tyd in that crawl. I did too. Ek was wil jy so vroeg al vat aan die Ek eet maar net my pisang. Okay, let's get back to jy het gesê Wilna Wilna Snyman. Sy kan vir jou 20 takes doen. ja. Elkeen presies dieselfde. Kim Engelbrecht saam met wie ek gewerk het in The Flash. Yes. Is verbuisterend. Sy gooi 'n traan, jy weet, dis no problem. Jy weet, ek het al gelees Tom Cruise kan byvoorbeeld by een I can't do that. I go to that emotion. It takes a great amount of
courage, and I can only live it once. Everything after that becomes a duplicate of Yes. the original. Yes, ek voel ook nogal so oor. So ek kan vir jou 20 takes doen, maar hulle gaan almal so bietjie anderster wees, want jy werk mos nou hierso met 'n inexact science, né? Daar's Ja. soos gevoel en warmte en al daai goeders wat dan gaan. Selfs nou doen ek die toneel en jy weet, ek is in dit. I feel all these things for real. En in die middel van daai vroeging, maar nou moet jy ook onthou, it's like, we're not saving lives. Dis nie breinchirurgie wat ons doen nie, maar iemand se selfoon gaan af. En Gerrit Skonie, skoonhoofin, met alle respek, rest in peace. Hy doen die regie, Jacques Barnard, hy is ook nie meer hier nie. Hy was kameraman gewees. En ek hoor kat. En ek het dit ingehou en ingehou en ingehou. But then I let it rip. Because that to me was the greatest amount of disrespect Ja. that you could show. I didn't care who it was. It turned out to be the producer. Wat se foon afgegaan. But I had my say. You know, ek kan dit nie hier. No, I mean, I'm not going to do it again. Nee, But maar it was- I get it. Ek het my shit verloor. You were busy going ja. to that place and gluing, you know, and there's power in that, and suddenly a phone gaan af and is cut, and now there's all this built up tension and energy with no, jy weet, it needed to, I would say that producer kan gaan kak in 'n tas. That's what I would Ek say. het so 'n bietjie nog ou skool. Jy kan dit ek is nie woke hier, my bro. That's Nee, something, maar ja. luister, jy Ek het kan by amazing mense geleer. Jy weet, om Jannie Guldenhuis, Kobus Rousseau, dit was ou jy weet die toewyding en die reverie vir die craft was betreklik anders as wat dit nou is. Ons skiet nou op digitale formate. I mean, we could shoot a day and you've got the drive space to contain that. Maar way back then het ons op film geskiet. So as hy kanister begin rol, is dit ontwikkelingsgeld. So you need to have your shit together ja. and get it in the can now. And I still admire and like that discipline. I feel like we should maintain daai dissipline in hierdie digital age. Dit is 'n goeie ding oor die algemeen, nie net vir die filmwêreld nie. Jy weet, net as 'n soort van an approach to life, I would say. Ja. Jy het nou iets gesê oor woke en jy's nie woke nie. Shall we just brush past that? Let's not It's even like Ouroboros eating its own tail, you know. Nina Simone warns against these things, the backlash blues. Ek dink dit is eintlik meer, jy weet, die whiplash wat lank na die tyd kom van mense Yes. wat nou hierso op hulle dromme slaan en wat ook al. Daai ding byt vir jou eventually. So ek dink ek wil nie eers tyd daaraan spandeer nie, maar ek berus by ek vertrou dat daar genoeg billike deursnit algemene sensible Joe Blows in die straat is who's got their kop we just get on on with things, you know. Ja. Just get on. There's plenty to be done. I love that definisie and I think there's a lot of mense wat dit gaan hoor en ook waardeer soos musiek op hulle oordromme. Wel, ek weet hoe hangende af hoe diep jy gaan. Ek dink byvoorbeeld met ek dink dit is wonderlik want daar kan ek natuurlik 'n ommeswaai sien. Ek sal nie sê dat die bewegings ten opsigte van emansipasie van sekere groepe van ons mense en die onderbou daarvan wat eintlik maar gaan oor individuele soewereiniteit, dat ons mense skat na waarde en dat almal dieselfde vryhede het binne-in wat ons sosiale kontrak is. That's a good thing. Ja. Reg? Daar het ek nie 'n probleem nie. Yes. I can tell you're going to have a lot to say today. I like it. Jy got geesperd energie. Ek wil amper hê Dis met 3 koffies, my bro. ja, dis 3 koffies en 2 fucking piesangs. En 2 piesang. That's the combination vir groot facts. Frikkie. En frikkie. Ek like jou kontras in jou drip daar. You got die sweet tooth jas, am I right? That's right. I brought And it then all the the way. frikkie They were hemp, kind it's- enough to gift it. You know what's great? Ja. Sweet tooth, it's like where you're at, what you've accomplished. Frikkie is where you're from. En daar is boerneef.
Frikkie Boerneef en Sweet Tooth. Do you want to praat a bit about this hood, or is it... Dis is 'n vreemde ding, Peach, want toe ek nou Ek weet nie of it's gravitating towards me. I'm not gereed for this level of krag. Wat gebeur as jy daai ding opsit? look, you're making a program called Praating. So what I love about it is jy embrace absurdity. Yes. Maybe. And I think in this lewe, absurdity is a very big chunk of what's happening here. Dis 'n wonderlike manier om die wêreld tegemoet te gaan. Yes. Ja. It's a great tool as well, because Ja. if you take it too seriously and yourself too seriously, you risk of judging yourself onder jezelf te stok. Ek like to jou motiewe uit jouself te stop. That was cold. Dank je. Die wonderlike ding is ek en jy het dit nie uitgedink nie. Ek bedoel, you know, we could go like, okay, that's an authentic self, and this is an authentic self, maar Boerneef, This is your hoed. Zijn naam is Boerneef. Nee. Of is dit die filosofie van die hoed? Boerneef, die Afrikaanse digter. Well, yes, Boerneef. Ja. Holy shit, Boerneef. Daar sê hy nou. Toosjesdal, ek was in laerskool Toosjesdal, wat Toosjes was ook 'n digter. Daar sê hy. Soos jy, ek seker, jy lyk of jy dit weet. Boerneef en Toosjes, anyway, sorry, Boerneef. Van Toosjes, die manne, ja, ek is bekend daarmee. Ja, Maar hy skryf oor die man met die pauweer in sy hoed. yes. Reg. Nou, aan die agterkant van dit lê Albert Camus, so 'n bietjie Yes. filosofie, Yes. nee, oor we know life is absurd. Even this thing that we're doing now, even the people watching right now, is a bit of an absurd activity to be This engaged whole thing with. is absurd. It is, right? The only thing that truly feels like it makes sense to me is this lava lamp, if I'm really being honest. Pretty much, that is absolute truth right there. Kom ons vir absoluut. That's why this is the one thing that's been seisoen 1, 2 en 3. Daai bly. Dit is, as hierdie ding nie aan is nie, Dis 'n hoeksteen. dis my anker. If everything's flailing in the wind, that thing remains. Alles kan neerbliksem en uitmekaar uitval, my I need this thing. En partykeer sit sirup Ramaphosa die ding af and it makes me the bliksem in. So jy raak ook die bliksem in. Ek dink ek sal geld betaal vir 'n tantrum van Het jy al Peach ooit 'n tantrum gesien van and I'm going close to the kraal again, van Peer, van Kom Plets. ons praat. Let's go there. You want to go there? He hated my guts. Really? Ja, absolutely. Maar ek en hy verjaar op dieselfde dag. Do you know that? 1 May. 1 Mei, ja. Werkersdag. Werkersdag. Ja. Maybe is that why, did you guys not see oogbal tot oogbal? Ek verstout my om te sê alle soort van strydbyle is laat lê. Maar jy kan ons nou dink, want ek dink ons is baie eeners in sekere opsigte, ja. I feel like this weergawe of yourself that you are now, die een, I have a weird feeling that you guys would actually get along fucking Ek well. dink so. Ek dink is net partykeer moet tyd verloop en Let's jy be- kan like, okay, I get you, brother. Ja. Ja. I did not know this Maar dat was 'n fact. wonderlike dag geweest wat ek het op sy parking space parkeer met my bakkie. Well, this is 'n bietjie van 'n clown move, let's be honest. Jy was Let's nog be honest about nat agter die ore daai tyd. Okay, maar however, having said that, dit was op 'n dag wat hy nie regie gedoen het nie. And then he came in just for the catering of vir die directors meeting oor lunch. oor lunch, of course. Ja, en toe staan Frikkie met my bakkie op sy parking spot. En ek en Simon en Neil Rattry, ons het daar by die tafel gesit en besig om te eet, maar hy kom in en hy is boos, nee. Hy is boos. En toe was daar so voor almal het ons 'n exchange gehad. Maar jy kan dit sal nie reg wees vir my om Dit nou hier te verklap, nee? Nee, ons moet ten minste jy skinder mos nie 'n ou in sy afwesigheid nie. Hy moet eintlik hier wees om homself ook te verdedig en dan kan ons almal lag oor die storie. Yes. Maar ek onthou dit baie goed. En so dit was soort van die tension van ons het mekaar hy was nooit onprofessioneel nie. In fact, ek dink hy was baie meer professioneel as ek gewees. En ek dink hy het moeilik gesluk aan die soort van kom ons sê die vryhede wat ek myself toegeëien het
Because you got to remember he does fast, né? Yes. En hy's 'n meester wanneer dit kom by fast. En fast en die timing daarvan is uiters wiskundig. Yes. Hy werk so en Pierre het dit gesnap. He's one of the few people who actually gets it. So jy moet daai ding inrepeteer en jy moet dit met presisheid execute vir fast om te kan werk. Yes. Reg? So credence to Pierre. Ek is baie bang ek het daai deel van hom geërf dalk. Something is starting to borrel. Oh ja, is ek besig om pa en seun hier uit te help? Maybe as there's Dis a maybe. this, Ek wou aan die begin vir jou vra, so hoe voel dit? Jy weet, ek dink, hoe voel dit om met die muilsteen te sit van ek is ou baas se seun? Jy kan vir my maar vra, hoe voel dit om Bart te wees? dis fine. definitief 'n vraag en maybe is dit nou 'n goeie tyd vir ons albei om daai te konfronteer. Die in a nutshell om jou net vinnig hier te antwoord. I never liked die notion van ou baas se seun. Never been something I've leaned into, want sy seun bly in fucking Garries, sover ek verstaan. So I've never seen myself as ou baas se seun. En ek het even gevoel ek is in 'n drama skool, asof hierdie assumption was van die lecturers, asof ek dink, and it was totally just projected, asof ek dink, ek is nou, jy weet, goed hierin, because it's in my blood or something, which wasn't the thing, and that's why I started gravitating away from drama and acting, and I found my ware liefde vir musiek. Ek onthou, jy het stel toe gekom en jy was 'n snyder. Ja, was 'n snot, nie 'n klein opstert. Ja, so ek onthou jy van daai tyd af en toe was jy al besig met die musiek. Dit is 'n vroeë liefde vir jou. Yes, dit die drama droom swaalf gehijack iewers in standaard 8. Dis graad 10 vir julle nuwe Gen Z's, jongelinge. No, but I think you're doing okay, you can't, ek kan hom as nou, maar Pierre, he's comfortable in his skin. He's got his own authentic thing going on. I think you've got to be proud of the man. En ek, is 'n kak deal. Imagine jy was Bob Dylan se seun. I'm not saying it's the equivalent, maar ek dink jy het dit uiters suksesvol reg gekry het om daai parameters to transcend it, you know? Yeah, and I think So, that was like it wasn't even the goal, but I think on some weird level it was important to. Jy weet soos jy It's a bit of a catch-22, want ons almal is in die bedryf en ek ken wonderlike tydgenote, hulle het almal kinders en omrede hulle blootgestel is daarin, you know, they follow suit. Een van my beste vriende is Albert Maritz. En hulle kom al 3 generasies van mense wat hulle kom uit Albert se pa het kombuisteater gedoen. Albert het natuurlik geen bekendstelling nodig nie. Sy seun Folie het in dieselfde rigting. Ek dink dit is 'n catch-22. What do you do? you find your own path, I think. You find I think your you own have path. to. I think almal, regardless van wat se profession, I think it's important to find your path in this lewe. Albert Camus. Yes. So, terug. Life is absurd. Ons het nie die vermoë om alles rasioneel te absorbeer nie. I mean, how do you explain? Kom ons vat hierdie land van ons. Ek het 'n tune wat ek noem die Kopfok Mazurka, want Die Kopfok die Kopfok Mazurka. Mazurka. Powerful title. Wat dis absurd. Let's be honest about it. Hoe kan jy met jou rasionele brein verduidelik wat in hierdie plek aangaan? Ek en skalkry hier by die ou, ek weet nie of nog steeds Beiersnodee is nie. Beiersnodee, nou staan die ding so in eers by die traffic light en naderhand weet jy nie meer is dit load shedding of is hy nou maar net permanent gefok? Ja, en jy lewe in daai purgatory van you don't even know what's working. ja, and you know it's even wilder. Hoe mens yourself brainwash and know, because die robotte is altyd fucking af, you kind of go, there's even Oaks directing traffic. Ja. They're doing more for the land as the fucking president at this point. They are taking initiatives what I'm saying. and going there and directing traffic so that elke 20 minute gooi iemand 'n R2 in 'n beker, but they're creating a flow. Maar wat gebeur when they're not there? Even when the robotte are working,
no one stops or drives. Dis nou net total chaos. Ek ry nou net fucking, ek soos, ek sê by die lyn, is my beurt, die fucking ding is rooi. Ek het gisteraand toe ek nou van die lughawe afkom. Jackson is die man. Nou, hulle is wonderlik, want Suid-Afrika het al hierdie grys gebiede van mense wat die reëls breek, left, right en center. Ek bedoel, it's absurd. Nou tel hy my op, hy vergeet eers sy foon bo op die kar, ry, nou sê, oh my word, ons ry terug, ons loop om een van die security guards wat daar staan, het die foon vir hom gehou, which was amazing, want hulle ken mekaar. So hy het sy foon, maar hy's nie regtig 'n Uber-drywer nie, hy het net gegaan Uber, so ek betaal hom, want hy was die eerste ou wat daar gestaan het, hy het 'n nice jacket aangehad, en daar gaan ons. Nou is daar 'n ongeluk op die ek weet nie wat se kan dit as jy onder die stad omry, daar's 'n ongeluk. Hy draai net daar om, ek lieg dit nie vir jou nie, op die highway. 180, hy gaan by een van die arms op in aankomende verkeer. Daai boonste robot werk hy hoeke links en ons is op tyd terug. En hy is die hele tyd op sy foon en kan ook like ek sê hy praat met sy vrou en I'm going like this is it's so delicious and it's so wonderful, but that's the absurdity of this place that we call home. Ek kan dit nie met my onderbou, met my schooling, ek kan dit nie rasioneel prosesseer nie. No, and that's why ek dink jy moet aanvaar that this is an absurd experience on a bal, sweeping in fucking space. So what's the anecdote to that, of die teengif? Die teengif is wat Camus probeer sê, is you live back at life with an equal measure of absurdity. So, if we're going to get it on, and we do, ons moet deur die ding gaan, you might as well have a poveer in jou hoed, en 'n whistle in jou stap, because it's absurd in the first place. Parel, bottle, chick drank op jou hemp. Ons praat, man. This is what it Now takes. we're prating. Now we are prating. We are What was prating that quote? kakbaar. I want you to lay that down on this phallic, beautiful, kakgroot microphone. And you can say it into this thing so that I want them to also cake. We send the video with the kakgroot audio. So Yo, alien, dude, listen up. you listen. This is what's going on Down here. down here. You know, it's fucking absurd. So we had the myth of Sisyphus. Now he just rolls the fucking thing up onto the mountain and then it rolls back and he's got to go back and get it. And that's more or less what life down here is like. So, as ons allemaal op die premise saamstem, dan die oomblik wanneer Sisyphus gaan, what am I doing? I'm not going to do this shit any longer. Dan is dit die oomblik wat hy sy eie mitologie ontmaak. So, what do? We go like, ons dra 'n poveer in die hoed en ons sê dankie vir boerneem. Want we are living back at this thing called life with an equal measure of absurdity. And that's the only way that I'm going to make it through it. Okay. Wow. That was groot. Ek het myself gegloed. There's a koue rilling on me now. Ja? There's a Feeling it. vleis. There's all sorts of vleis. Would you like another banana? Pisang. Julle doen mos die ding van die zabeflaut. Wat is jou outlook op zaab? Do you indulge in the plant of the herbivore? No. I also don't drink. This was the volgende vraag. Ja, and but that's not always historically, been the case, That's right? not always been the case, no. Nee, ek dink wanneer jy besig is met ondersoek Van diself. van diself, en ek dink veral in jou vroeë 20s en jou 30s waar jy die robuustheid en die reserves van energie het om dinge te kan probeer, by all means do. I'm not advocating Not doing indulgence in imbibing and usage of drugs or anything it. And like also that. not advocating not using drugs. Wel, ek dink jy sou silly wees om jy weet, ek dink die verkeerde uitgangspunt sou wees om te sê dit bestaan nie en that's jy weet om dit net soort van te maak asof dit nie daar is nie. I think that would be very seriously mentally unstable.
Ja, true. So in my universiteitsjare, natuurlik, ek het my derde jaar filosofie gaan skryf op Zaab. And did that help you? Or? No, not at all. No. Nou, ek het beeldkommunikasie geswat en ons kon apparate skryf by die departement by die Afrikaanse Universiteit en ek het hierdie passasies vir my rekord om te dink, ja, die profundity van die wonderlike goeders wat ek dink en stuff like that. I will invite you and you can listen back to that shite. It wasn't profound at all. En ek het in die breë as ek na 'n parties toe gaan en daar's so 'n trip switch wat gebeur as mense nugter is en of either they drink too much or they too stoned. Maar jy gaan like, okay, julle is nou op Pluto en ek sien it's it's not a nice, I think one of the wildest things is being sober. Veral ook in so 'n environment. It's quite an interesting thing once you're not wearing the... Try sobriety, want hy het ook 'n opwaartse kurwe, nê? Ja. Like being super present. Yes. Super present. It's frightening, or it can be frightening. Yeah. It's exciting in the sense that there's a quote wat ek baie like, you want an exciting life? Try telling the truth. Ek bly weg van die truth af. Regtig? Ek is verskriklik skrikkerig vir die verabsolutering van enige gedagte wat van my afkom in elk geval. I've got no measure on the truth. None whatsoever. Ek is baie suspicieus van mense. En van ons kan hulle jouself. noem hier in ons Afrikaanse dampkring wat gaan like, this is the way. No, I don't think I think when you approach the truth of die waarheid, it's kind of like bowing a puzzle. You can never go and say, this is this way, and alles anders rejecting. But you can feel when you are prating with someone, when you come close to the waarheid, then at the very least you can say, do you feel that? Ons is nou naby aan die waarheid. Gedeelde begrip. There's something going on there. En ek dink Ja. veral ek bedoel, dit is wat ons tog poog om te doen. Is dit nie met die live shows wat ons nou doen? Ek en my mede-musikante. Ja. Dit is vir my die wonderlikste ding. Want ek gaan so half onbeskaamd soontoe. I'm not perfect. Ek sit daar met my imperfection. Die audience is presies daar waar jy nou is. En daar's so 'n mate van sosiale kontrak wat aangaan. Maar ek dink wat mense geniet op hierdie stadium van die geveg is dit is soos gesprek. Ja. En hulle deelname aan daai event wat gebeur. En dan bestudeer ons hierdie invalshoek en daai invalshoek en ons kyk bietjie so na die ding en so na die ding, maar dit word nie aangebied as 'n waarheid van een of ander aard nie. Yes. Ons ek weet wat om te vermy omdat ek lank genoeg lewend gebly het. Ja? So ek ken 'n meisond aan sy reuk en 'n skerpioentjie en as lang. So ek probeer dit vir my. Ek weet without a doubt wat giftig en verkeerd en is, but I'm not any closer to any absolute truth. I think if there is but one absolute truth, it is that all of this is in existence. Let's agree on that. Maybe like we are living the same moment, more or less now, right? Yeah. So we affirm that. And that's about the closest we can get to any measure of truth. Het daar 'n punt gekom with alcohol or drunk or whatever where you realize like this is no longer good for me in my life, there's no more room for this, or was it not that deep, or is it deeper than that? Okay, Peach, here we go. Here we go. Ek is baie ligtig vir die begrip alkoholis. Maar ek ken mense en ek ken myself ook wat natuurlik 'n fisiologiese afhanklikheid daarvan gehad het. My soeke was eintlik so half heel anderster. Ek wou in its fullest form soort van daar by die gode se deure gaan aanklop en weet wie is Dionysos, you know, of
Bacchus? Wat is die archetypiese waarde daarvan? En ek dink dat het saamgegaan met 'n tipe van 'n fatalisme, wat as ek nou ouens uit die geskiedenis kan nader trek, die 27 Club, Yes. jy weet, die Jim Morrisons, die Kurt Cobains, al daai tipe van, dit het nie met my gebeur nie. I somehow made it through that. Ja. Die eerste keer toe ek opgehou het, was omdat mense uit die bedryf uit vir my gesê het, jong, ek onthou, ek het 'n interview met Koenie gedoen, wat hy sê, Neil, jy het hierdie rock'n'roll, and he said it like that, rock'n'roll persepsie. Ek, like, okay, fine and well, maar ek het opgehou, omdat ek vir mense bewys, okay, you're not, julle soek 'n rede om nie te erken wat ek besig is om te doen nie. So let me just take that away from you. It's Yeah, easy that's peasy. well said, yeah. So I just stopped. And I stopped for 7 years. En ek is nou weer 4 jaar in totale soberheid. Yes. Die verskil met die eerste keer en die tweede keer is die volgende. Die eerste keer het ek wat hulle sou noem white knuckling gedoen het, wat jy net soort van die soeke was nie eintlik intern nie, dit was meer 'n tipe van 'n, kon sê maar, 'n fuck you houding. Ja. Gewees, like, I'll show you, kind of like, just don't do it. Ja. Die tweede keer het ek gegaan, like, okay, what is this thing sobriety? Jy het nou daarin geraak. Ja. And a celebration of what it means to be sober and super present. Yes. En hy is nie vir almal nie. Jy Yes. weet, is baie maklik om 'n Dinsdag aand by die huis te kom en te sê, like, I'm just going to take the edge off. Ja. En veral in Suid-Afrika. Jy Big weet, facts. Ja, Ja. oor die naweek, dan ons gaan groot of ons gaan huis toe. Go groot Kind or of you like. go do it. You You always going do it. Jy gaan by 'n punt uitkom en ek is nie besig om te preek nie. No, Like, I love that. I'm really waardering this trant you're on. Jy gaan in dieselfde sirkel rond beweeg en dit is wat ek uitgefigure het met dit. Is ek het nie by nuwe experiences uitgekom nie. Ek het 'n herspeel van presies dieselfde geuite, deurgetrapte ou ding uitgekom. Nothing in it was new anymore. Ja. And that bored me. So I went like, let's try sobriety. Powerful fucking stuff, dude. That's a great outlook and ek bly, thanks for sharing that and well done with the, Thank you. ja, well Thank done. you. Dis geweldig baie mense wat sukkel daarmee. So ek is nie nee, ek preek nie en ek het geweldige deernis en empatie vir mense wat sukkel met dit. Maar dit is nou maar my belewenis en ervaring daarvan en ek gee nie om dit te deel nie. I'm discovering something now. Ja. So die grootste filosofiese vraagstuk sou wees die begrip van suicide, né? Of à la Camus. Dit is wat hy sou sê. En dit is hoekom hy Sisyphus aanbied. Nou vroegdag al, ek dink as jy groot word en jy is 'n jong man of 'n jong mens of wat ook al, is daar twee dinge wat jy moet ondersoek. Die een is jou eie mortaliteit. Jy moet tot berusting kom van die feit, like, this thing is enveloped with the idea of, encapsulated with, you're born and then you're going to die. Yeah. So get your head around that. That's the only promise. That's the only promise. Yeah. Now, you can go like, I'm going to circumvent this little thing. And you could very well decide to go and pull the plug on it. Ja. So dis die een ding wat jy moet negotiate. En die ander een is natuurlik moraliteit, maar daar is jou eie moraliteit. Daar's 'n baie lang gesprek. Ek dink jy moet daai twee goeters moet jy tegemoet gaan. Nou, die idee van daai imbibing, sou ek sê, is Dutch courage en dit is baie keer so ontvlugting en escapism om inebriate te wees en die lewe kan so drukkend wees dat jy hom maar aan die onderkant van 'n bottel gaan opsoek, nee. Ja. Nou ek het vroegdag het ek my kop gekry rondom die begrip selfmoord. En ek het geweet soontoe wou ek nie. Asseblief, ek is hier is teer onderwerpe, so ek sê dit met respek.
I never tried anything like that, but I had to get my head around what that is. What does that actually look like? En ek moes my verlief neem na my, okay, dis nie Neil se route nie. Ja. Maar, wanneer jy nou daar is in imbibing and stuff like that, it's a cop-out. Want daar is 'n gedeelte van die argument wat gaan like, just like, ek sal nie mind as ek myself doodsyp nie. Ja. Jy weet, at least, as ou Nick my kom haal, I'll be swinging from the chandelier somewhere. It's never that romantic. No, it's not. It's Wat not. was daai movie? But it's a very cowardly way of looking at things. Ja. For my in elk geval. No, it in is. elk geval. It's like, okay, you don't have the courage to just off yourself, so now you're going to go and, try and get it through. Indulge yourself to death. Yeah. Yeah. That's, I thought if I went that route, I wouldn't be able to look myself in the eye or the mirror. Ja. Okay, dan cut all the eye goeders. Dit mag nie deel van die, dus no. No. I was like, who's going to want to listen to No, that? you'll be verbaasd, my friend. This I can fool. I'm a very goeie... Maar ek rook nog. See, we all have our dinge. En na daai, since we're not going to cut it, you can have a smoke in this expensive sitkamer of mine. En jou, yes, sommer listen. This is not smoking, this is Sommige sculpting with air. Yeah, and that's a prop. I have some vrae which I want to know. Hollywood, you've obviously met some of those perde daai kant. You've worked with Tom Hanks, onder andere. Tel enige dose daai kant ontmoet. En wie is die grootste doos? I will say this. Ek het vir Arnold Vosloo gevra, who is Jean-Claude Van Damme? And he said, deadpan, he's a puss. Net so. Ek het nie daai belewenis gehad nie met number ones on the call sheet nie. Die number ones met wie ek gewerk het, there's a reason why you are number one on the call sheet. En ek kan hulle almal noem, Grant Gustin, Tom, James Purefoy, Michael Williams, rest in peace. Selfs nou Nonzo en Adil en baie aangename mense, super pro, gregarious en dit jy bepaal die discernible temperature van die produksie, reg? So dit is meer as net die rol wat jy vertolk. It's also a measure of being. Yes. Reg? Jy kan nie bot wees nie, jy kan nie stuurs wees nie. Jy moet 'n aangename werksenvironment vir mense probeer skep. En at the end of the day, you want to send people back home to their families. So jy wil niemand se tyd mors nie. Ja. So dis is 'n verantwoordelikheid. En ek touch wood, ek het nog net met amazing mense Yes, gewerk. that's Wanneer dit daarby uitkom. Ek het saam met iemand gewerk wat I thought that was hugely idiosyncratic. So Julia Roberts se boetie. Eric Roberts. Is it Eric? Ja. Ja. Nou, hy het 'n ongeluk gehad en ek is nie heeltemal seker by die storie daar. So I'm sort of, I don't know if he ever sort of made it back 100%, maar hy het gewerk met cue cards. Yes. Nou sit ek nou ek is aan die ander kant van die tafel. Nou moet ons act. En die kamera is opgestel en hier sit ek nou. Maar hy het cue cards en ek bedoel nie so A4 folie ek hier nie. Kakgrootes. Kakgrootes. And he's kyking at the cards and not at your And they gesig. need to be put up there so that you could see his dialogue, right? Nou verander die lig. Wat nou met die kamera skuif want hy lyk nou nie fantasties nie. Dat hy nou sal aandring daai cue cards moet saam met almal, so die cue cards moet ook geskuif word. So it takes forever. Dit maak nie die proses vinniger nie. Maar nou act ons en ek moet nou engage met die ou en ek gooi my lyne en dan is dit nou sy of hy gooi sy lyne en terwyl ek nou besig is met my dialoog, gaan hy It's not giving you a lot to work with. dan kom hy dan gee ek nou en dan sê ek verbeter. Nou ek moet jou aandag kry. Ja. Bakkel. So I thought that was A challenge. It's like, well, I just don't know if I could ever go
Miskien is daar 'n mediese rede daarvoor. Let's Ja. like, I'm not judging it. No, I'm no. not judging it. But it is obviously moeilik om teenoor dit te act. Ek dink net nie ek kan na daai extreme goeters toe gaan nie. You know, Ja. I don't think it's En- nie in my fiber nie. As jy jy bly half tussen Amerika en LA en die Kaap. Ek probeer en ek hoop ek kan dit meer doen dat ek hier gevestig is, want my grootste ideaal is om saam met tydgenote in Afrikaans die Matterhorn bo op sy piek te staan. Yes. Nie Hollywood, jy weet ek sou daar op PCH kon sit en kyk na die stille oseaan en Malibu en Bruce maar daar's 'n ewige gemis. Jy voel nie vol rond nie en ek dink hoe ouer jy word, dink ek jou currency verander. Yes. Jy weet, how do you derive value out of existence? En daar het ek iets soos 'n stemmetjie wat vir my kom sê, is ek moet terugkom hier en kyk of ek met my aanbod en die ervarings wat ek gehad het, een of ander sintese kan vind met dinge waaroor ek omgee wat vir my iets beteken. Yes. Reg? So it's less a question of Neil het nou hierdie experiences gehad, hy weet nou wat aangaan. I don't. Ja. Maar ek het interessante belewennisse gehad en I'd like to bring it back at least for meaningful exchange en te sien of ons iets daaruit kan voorsit. Dit is hoekom ek 'n Afrikaanse album maak. Twee en Ja, twee jou EP's tweede een is en nou uit. Dit is hoekom ek die live uitvoerings gaan doen. Dis vir my belangrik. Ek dink dit gee vir my amper meer waarde as om in 'n superhero movie te wees. Yes. Ek het 'n paar goed wat ek sou wil doen. Ek sou graag met meesterlikheid bewerk. Jy weet, miskien iemand soos 'n Paul Thomas Anderson, jy weet, as hy myne of 'n Randfontein. Yes. As ek daar gecast word, dan is dit like, cheers. Hulle sal my nou bel, ek sal hier opstaan And you'll en go. ek sal jou net so los. Weet jy wat's cool van jou? Jy het nou you're a very lekker guest to praat with. Want jy het nou letterlik, ek het 3 vrae, soos ek die vrae vorm in my kop. You go there naturally met jou praat. Ek was so tussen musiek en acting, where's the love lying? En dan ook, wat sou jy nog wou bereik of ervaar? And I feel like you've just told me, Lars von Trier, Paul Thomas Anderson, en obviously die liefde vir Suid-Afrika en die samesyn of making kuns hierso. En jy het nou 'n bietjie getoer ook. Ek toer weer. So you like the touring? Saam met my kom Skalkieberg, Op die Ronan bass? Skillen, Ja, op die percussion. percussion, blaas mense, bows, 'n ding wat kan skud en slaan en 'n soort van, kom ons sê, fiber, aksente Yes. en maak dit eksoties en Frank Freeman op Gitaar. gitaar. Yes, you've aligned yourself with some groot perde. Well, you would know there's method behind madness, you know. Sting doen dit, maar Sting is ook 'n meester. Maar jy omring jouself deur knap mense. En nie Yes. net as hulle uiters begaafde musikante nie. Hulle is ook lekker sensible human beings om in 'n bussie mee te klim en Te gesels. dinge te I gaan think doen. that's as good as the lewe can get, is that paar handvol mense geselsing, truly just tugging at the kombers of the lewe, gryping and letting it unravel as it may. That's as good as life can get. Ek dink ek het op 'n stadium iets besef, and once I clicked that, a lot has changed for me. Ek kry dieselfde hoeveelheid vreugde en excitement uit 'n koppie koffie that's treffing me at die presiese oomblik wanneer ek dit nodig het, as wat 'n R30,000 trip Parys toe om die Eiffel Tower te sien. It's the same process happening in my brain. So dit is vir my daai plesier, of dit nou in iets kak groot is of in iets kak klein, carries the same weight. And it makes you waardeer those little things a lot more and also let go of some of die grandiose dinge. Are you on drugs right now?
What do you think? No, I thought you'd appreciate the irreverence. You were a poet just now. I was like, maybe he took some mushrooms or something. Not this morning, no. Nee, dat was beautiful. Nee. Maar raak. In sub-Saharan Afrika. Jy weet, mense vra baie vir my, waarheen toe sê jy wil gaan. Ek het nog 'n paar plekke. Ek sou baie graag Suid-Amerika wou doen, wat ek nog nie was nie, maar hierdie region, in Namibië het ek nou verlede jaar, of 2 jaar terug gedoen met die groot niks, maar dit was my 3de trip soontoe. Ek het al die SADC lande gedoen. Ek was nog nie in Angola nie. Yes. En ons gaan waarskynlik later die jaar gaan ons Angola toe, maar my liefde vir hierdie plek is second to none. Yes. You know? No, I can En pick up on that. There's so much that's yet to be discovered and to see. Jy kan nie Afrika aan ander mense daar aan die oorkant verduidelik nie. You actually have to be here and Yeah, it's such a crazy thing to try and explain. This just does not... maar soveel meer so die wonderlike voorreg wat ons het om hier te kan woon, want Afrika is besig om sintese te vind. Reg? Yes. And the abstraction of what it is. What is going on here, right? We are now participating on creating that codex. So dis eintlik baie exciting tye om juis in Afrika te wees. Kyk, ons weet wat die Weste min of meer doen. Yes. Met looking at society as organisation en hulle het al hulle kodekse en onderbou met Judeo-Christianity, Dutch law, Westminster system, die Britte, al Die Britte, which we will not put the knig on the vloer. Dus ons sal nie so toe gaan nie. Ja. En ons weet min of meer wat die Ooste kan doen en hulle abstraksie. Yes. Die skrywers van Lao en die Bhagavad Gita en we know very little about this continent. Yeah, that we the live in. mysterious. And the metaphysics of what's going on here. En hier is hoogs komplekse goeters. Ek dink hulle noem dit die Imbizos wat in KwaZulu-Natal gewoonlik gebeur het so oor Desember. En dis tradisionele danse en hulle begin sing en dit hou net nie op nie. Dit is so dit's 'n cyclical thing en dan kom die individu en daar's ruimte vir almal. So dan doen hulle die tradisionele danse en dit hou net aan in die drum. It's sort of like that. En dan kom maar klein groeperings en dan die groot groepering. En dit is eintlik 'n hoogs komplekse wisselwerking wat daar gebeur. Which is in my estimation, and Africa knows how to do this, is the delicate balance between individual sovereignty and the collective. Reg, so ons sien jou vir wie en wat jy is en jy hier kom terug na die wokeness ding toe. Yes, waar yes. jy jou parameters, jy moet die versadigingspunt van jou eie ego ken. Ja. You are free and whatnot. But no man is an island. There's also, and this is the Ubuntu idea, is I exist because of you. Yes. Reg? So dit is daai delikate balans wat Afrika eintlik uiters goed doen. Yes. Reg? As die ander ouens nie interfereer nie. Wow, well said. That is something to chew on inside the gedagtes. Inside the gedagtes. Yes. Yeah. That's a little bit Yes, see, you are sharing some kakgroot thoughts here. That's very, very true. And that's a powerful thing. Dis amper meer valuable as, wealth en geld en billionaires en al daai ander kak wat so verkoop word aan ons en in ons kele afgeforceer word deur die sosiale media. Wat is Machiavelli? Ek dink wat gesê, jy kan die totale universe is in 'n kamer, is in jou straat, jy weet. Ja. So is ondersoekend kyk na daai tipe. Is dit moeilik om so 'n reflective persoon te wees? Ek het al baie gehoor dat mense like, that's a kind of Is intense. dit moeilik om jy te wees? Ek dink wat my save, is die onderbou van die fool. Die Onderbou van die fool. die archetypical Shakespearean jester. The king or the clown. Kom ons Baard. Wat Baard reg gekry het op 'n manier is like the acknowledgement I'm not the coolest guy in the. Ek kry nie altyd alles reg nie. Reg. Yes. En he could roll with that. Yes. Die vermoë om te lag en to send yourself up.
I mean, the irreverence that we are participating in here now, the comedy of it all. Yes. That's what saves me. Is there meaning in any of this? Should there be? Or no? If you knew the answer, what are you going to do with that? I don't know. Let's suppose there's meaning. I mean, how is I don't know. That's the no, thing. Yeah. Nou, ek dink die nou, die dinge wat voor jou hande lê om te doen, ek gebruik baie die quote is NP van Wyk Lou, you know? Is bepaal jou daar. Ja. You know? And hier is just try and derive value and enjoyment. There's nothing wrong with enjoying the fuck out of things. Ja. Ek word baie dae wakker and I'm like, I'm really fucking glad to be here. Do you go like to be me? No, just to be here, like, no, on this bal, in space, met al sy kak, met al sy wokeness, met al sy lande, met al die geld, with the whole thing. It's a mess and it's imperfect and it's absurd, but I'm somehow really stoked to be here. And it's for me a cool feeling. I feel like everything that day, when you wake up with that sense of gratitude just for your own existence, maak dat as jy dan terugkyk op daai dag, you were like, fuck, that was a really effortless, meaningful, lovely day and now it's gone. And if I'm lucky enough, there'll be another one tomorrow. Ek gaan vir jou nou sê, ons gaan 'n pad stap en jy gaan terugkyk in hierdie oomblik onthou. Okay. En wat jy nou gesê het. Ek het niks om by te dra nie. You said it, man. You said it, man. Thank you, man. It's John Turturro and Big Lebowski. And the Big Lebowski. I love like Jesus. And You Turturro, said it, you said it, man. Ja, You en said it, man. voor dit loop hy ook en dan sê it's just, you ready to get fucked, man? You ready to get fucked, man? Ja. That was a moment. Nee, dis is lekker because you will this, né? Dit is 'n diep tema waar 'n mens ook kan ingaan, maar ek wonder the parallel universes and stuff like that. En hier sit ons nou. Okay, en hier in my konstellasie en jou konstellasie, hier skuur ons nou skouers. En ons kon nie na gekyk het as bietjie prul en net terloops en wat ook al. Ja. I would like to reason that was a profound moment and you'll remember. Thank you. I appreciate that. Ek voel I would like to reason that I was met al 'n hele paar met jou ook, which I hope you will look terug on eendag deur die Ek moes laat my publicist en agent gesê het, hoorie so ek soek final cut op die ding. No, that's the beautiful thing about guerrilla kunsmaking. Ek wil by jou aansluit daar. Yes. Die groot projekte waarin jy werk internasionaal is 'n baie atomiese bestaan. Jy is deel van die meganisme. Jy's 'n rat Yes. binne in daai ding. Ek sal jou 'n voorbeeld gee. Hulle gee vir my huurkar natuurlik, maar hulle vir versekeringsredes kom tel hulle my nog steeds op. Ek het bietjie gaan touch rugby speel saam met die ouens in Auckland en ek het toe 'n inflamed Achilles in Kate. En ek los hom maar so, maar hy gaan nie weg nie. En ek is in pyn, ek kan omtrent nie stap nie. Nou is ek in Ponsonbeen, ek stap oor die zebra crossing met my baard en my kaal hare en soos 'n ou man met 'n kierie, né? En die ou stop, hy het so 'n cabriolet gery. En hy sê, "Hey, Sissy Top, you're a man." Maar in elk geval, ek bel hulle en hy sê, "Hier's probleme. Ek weet nie of ek Dinsdag op stel kan wees nie, want ek sukkel regtig om te loop." Ja. Hulle los alles next moment is hulle kom tel jou op, doctor's call, hulle het my daar op een of ander spierverslapper en ek voel asof ek in die hemel is. Maar they take care of everything. Yes. Dis baie aangenaam as dit jou kant toe kom. Maar ek onthou byvoorbeeld ek, Marius Weyers, Louis van die Kerk, rest in peace, in Standerton, toe ons Feast of the Uninvited geskiet het, middel van die winter. Sit ons net ons so klein, een van die gasbotteltjies, ons vrek van die koue, dis 'n night shoot.
Ons sit in een van die klein opslaan tentjies, right? Nou, you saying the guerrilling of things. Ek Yes. en Darryl het geskiet in die middestad van Johannesburg met die belade van Robbie de Wee. Wat ek met een arm van die 4de vloer van 'n gebou aan die staalframe in my onderbroek uithang. Because we guerrilling it, and it was a great idea at the time, and Yes. it worked. We got the shot. Ek het teruggeklim, nobody got hurt. It was kind of daring, but we did it. Kan jy nou indink, jy sit op 'n stel waar almal versekeringspremies moet betaal en dit is hele Warner Brothers om so to make a determination like that existed between Darryl and myself, and it was net so, and ons gaan like, we're gonna do it. Ja. Jy sou dit nooit reg. Nee, dis die beauty van that's often why demo love exists, is because the demo was made with that energy. Now you get to the big studio with the proper desk and the room and the treatment and the mics, and that is the large version van dit, and then you listen back to the demo and you're like, what's missing about die in the moment spontaneous decision making? Theo, saam met wie ek werk, Theo Kraus, en dit sal vir my uiters lekker wees om hier te pand, want hy het nou die aand nie op Smile FM geluister na my interview nie, waar ek die allermooiste goeters oor Theo gesê het. Theo Kraus, ek praat nou met jou. Hoe durf jy nie luister na die interview op Smile FM nie? Myn, Theo Kraus. Baie van die werk wat ons doen, kyk, ek kry dit mos nou op, ons doen 'n guide track, en dan Yes. sit ons guide vocals neer. Hoe baie van die guide vocals hy gebruik het in die finale aanbod. Yes. Want daar's iets onbevange wat gebeur because you're just existing in Yes. that moment. You don't have any desired outcome. Ja. So jy's baie vryer in jou aanbod. En baie keer eerliker. is dit eerliker, hy's baie meer imperfect, but Ja. in that imperfection lies the value. I think. Exactly. I think there's a big philosophy in in the imperfection lies the value. Dit is soos, ek glo vas dat die ding, jou burden, the thing you struggle with is also the thing that makes you great. And the thing that makes you great is also your biggest risk. Dis hy selfde ding wat jou die confidence en die presence en alles gee, that can give you the downside or the negative side of that, the ego or jy weet, die kind of like, And never a truer word be spoken. Dis was 'n filosoof laaitjie. saam met baard, fucking full circle. So nou in die Delhi in bliksem en 'n fucking paai gaan kook. Okay, maar kom ons ruil, ons swap seats vir oomblik. Laat ek jou 'n bietjie peper met 'n paar vrae. Nou, die musiek het ek nou al bietjie na geluister en hoe gaan dit met die musikale aanbod? It's going well. The latest album se naam is Enter the Grootness. En die grootness is baie van die filosofiese goed waaroor jy gepraat het. It's the grootness gig in the sky. that's on the binnekant, and once you delve into that grootness, you start to realize that you are a very klein rat of a groter grootness. Ja, and we are all one. Yes, and eventually, most of the mense that's been on this ball is almal dood. I think there's something like 700 or 8 or 900 billion, en ons nou maar net soos 'n klein percentage van dit wat toevallig nou lewe. And then we act like we should make the fool all these decisions for us. We're all going to be gone very soon. The ball will continue being the organisme that it is. You are just a phase of it. Dus soos die wind waai op een dag, you're part of that wind. You might not be there the volgende dag of the volgende week. I'm loving it. Wat se liefde het eerste gekom? Die musikale liefde of die, soos jy gesê het, jy drama gaan probeer. So gaan ons verder met die drama ding gaan. Die Of is drama, ons eintlik nou besig daarmee? ja, I think musikale liefde hijacked the drama droom. And I'm glad, want ek voel in musiek is daar nog steeds
drama en komedie en tragedie. Ek gaan but daai woorde nog eet, want ek dink nie hulle is exclusive nie. unpack that. Ek dink nie, vroegdag het, ek gaan nie haar naam noem nie, sy was 'n groot agent in Suid-Afrika gewees, wat vir my gesê het, nee, jy moet daai keuse maak, jy moet spesialiseer in een ding. So sy kon nie, haar filter kon nie voorsien dat 'n mens velerlei mediums kan ondersoek binne in die groot sambreel van estetika nie. Ja. Reg? Of the Dionysiac dan. So ek dink nie dit moet ooit 'n keuse wees van hoorie ek is versigtig vir daai interdissiplinêre om van akteurswese na musiek toe te gaan nie. Ek dink dit moet uiters versigtig hanteer word, maar ek dink nie die een veronderstel dat jy die ander een nie kan doen nie. Nee, definitief nie. Ek dink wat dit moet dalk 'n organiese gebeurtenis wees. Soos hierdie Praating, something I've always wanted to do because I love Praating. I love getting to know mense and I love learning from mense. So I've always like, hey, I want to do this, maar die musiek hou mense te besig. And then this pandemic happened. Wow, And then I thought, this is maybe 'n kakgoeie geleentheid to praat. Wel, ek sou sê vanweë jou fisikaliteit, en skus as ek op die man af is met dit. Ek kan sien hoe dit in aanbod kan werk. So ek glo nog elders vorentoe sal jy sal daar, you are busy doing it. Hierdie is nou maar net soort van, kom ons sê 'n alter, reg? Yes. Jy werk met 'n alter. So Frikkie Dievenage is ook, dis my alter. Is Bedoel jy groothond is die alter? Did you pick up that it goes groot and then hond? yeah, I think it's a lovely way of exploration. Ek kon deur Frikkie Hermes Dievenage kon ek skryf oor goeters en dit in musiek aanbied wat ek as Neil miskien bietjie meer ongemaklik sou wees om te doen. It's a great vehicle and tool to use a character or a larger than life character of persona in order to explore and express and to indulge goeters soos absurdity and comedy. En I think dit is, it's like just gryping 'n groter verfkwas as die een wat jy het. And who's to say dat jy nie byvoorbeeld iets monumentaal kan doen soos die argitektuur of aan dit uit, of 'n film kan maak, of 'n novelle kan skryf, of 'n digbundel kan uitbring van jou wonderlikste groothond poësie. Yes, groot Why not? poësie op die rakke Groothond 2028. poësie, groothond koffietafel Poësie. poësie. Yes. Ek dink daar- I like where your gedagtes are going. 'Cause Natuurlijk. die hemel weet, ek wil nie ek kan nie vir nog 30 jaar by Potjewel op en afspring nie. No offense, Potch, maar julle lyk elke jaar dieselfde, but I'm feeling different. Hoe gaan dit met jou pa? Terwyl ons op die onderwerp. Nee, dit gaan baie goed met hom. He's going to come and sit in the stool for the first time ever. That's going to be groot. That's going to be kakgroot. That's going to be kakgroot. Jy weet ou baas of Ja. Spike What's of maar net Perry. what do you guys call each other? Hy noem my partykeer, you're not going to believe this, hy noem my partykeer sy saad. Hy sal sê ek's trots op jou, my saad. What do you think about that? Is that my saad? I'll ja, do it injustice if I said anything. That's, my saad. Sometimes you don't realize hoe weird goed is totdat jy dit hardop vir iemand anders op kamera sê. Dis just, ek vergeet baie keer Peach is nie meer vir my weird nie en dan moet ek iemand niet en dan sê ek's Peach en sê hulle, what? Like the vrug. wat sê jy dan van wat noem jy hom? Ek noem hom meestal pa, maar Nax het eendag vir my uitgepoint toe ek hom voice note te sê ek, hoor hierso Bok, hoe gaan dinge? Toe sê hy, who's Bok? Sê ek nee, ek noem my pa partykeer Bok. Maar nie soos 'n bokkie nie.
Like 'n bok, 'n koeroe wat daar staan. Lyk dit 'n bok. Boerbok. Lyk jy gaan dit daar 'n bok. Ou bok. Nee, jy moet asseblief vir hom, ek hoop hierdie was 'n wonderlike geleentheid vir my om te sê, Pierre, ek onthou, maar ek dink jy shanana en ek wens jou, wat sal ek jou toewens? My verjaarsdaggenoot, my 1 Mei Praat, vreugde, maar in die joy, so, it's like ode to joy, die Beethoven sens daarvan, daar's hy. I love it. Maybe I'll speel dis boodskap vir hom en dan sal hy sê, nee, daai is nog steeds 'n doos. Hy het op my fucking parking gestop. Stop, ja. Dit is, ja, nee, ek het al een of twee van sy tantrums gesien toe ek groot word. Let me not delve too deep, maar he's good at it. He's good at it. Konings, ons het destyds konings ook gedoen. Yes, now this... This goes, en hy het 'n karakter gespeel. Kan jy die naam onthou van die karakter? Nee, glad nie. Ek kan hom message, maar... Jy moet vir hom vra wat dit was, en hy het dit so goed gedoen, maar daai produksie veral sou ek uitsonder as I didn't know it at the time, maar jy weet, as jy vat wie almal betrokke was daarbey, Pierre onder andere, Sandra Prinsloo, Was Chris Chameleon in dit? Chris hy het Herman gespeel, Albert, David, Reino Hatton. Was Torings die sequel van Konings? Korrek, ja. Okay, Ja, want ek was ja. baie jonk en ek weet ons, Ja. ek kyk dit, maar I didn't know if Torings en Konings was, Ja, die een was die soort van, ek dink dit is etlike jare later ja, gewees. Torings. Om deelname daarin te kon hê was net 'n juweel, want ons het dit nog op film geskiet, ons het die onderbou gehad van die destydse SAIK. Dit was 'n enorme produksie gewees. Die navorsingswerk wat daarin gegaan het, Paul C. Venter se teks, die argiefmateriaal wat hulle daarin gebou het. Ek dink dit staan nog steeds solied. Selfs tot vandag toe kan jy dit kyk en you can kind of go like, that is substantive, man. Ek sal graag Konings en Torings wil rewatch, nou as 'n groot mens. Hoe oud was jy? Kom ons praat dit, like, ek wil weet. Ons is altyd gryshonde, you and me. Ja, maar ek onthou jou nog as aansienlik, ek bedoel, jy was essentially a kid. Ja, nee, 7de lank, yes, en my pa he was there for long, hey. Ek's 48. Jy's 'n goeie 10 jaar op my. Wat my oom sê. Oom groot vlakvark. Om groot vlakvark en nou Soms in die lewe moet jy mid-conversation bluff. Jy sal sien, it just takes the conversation to a new thing. Dis soos jy gee groot blaf, jy sê en dan vra jy iemand of is jy bang vir die dood of het jy al ooit in 'n urinal gepoef. Jy kan kies 'n Een van vertolking. die twee. Kies een. You know, you're free to choose, but I want an antwoord. Kan ek beide doen? Oh, Jesse, what a bonus. 2 for 1 special wacky fucking Wednesday. Ek weet nie wat Freud hiervan sal sê nie, of Jung, of wat ook al, maar as kid het ek, my ouers weet dit en ek sê dit sonder om regtig enigiemand na te kom. There's no disclaimer ek het 'n nodig. ding gehad van procrastination. So, veral wanneer dit kom by publieke plekke, ek kon dit net nie doen nie. En ek was 'n juffrou van selfs, I can't do this, man. You picked the pot now, you gotta loop, and there's no agent that's getting final cut on this. Ek kan dit onthou, ek het Adidas geel hempie onder my skoolklere aangehad. Want die ding wat ek die meeste van gehou het, is poses om open the gate en daai goeie saam met die ouens te doen. En dan het ek my hempie aan na die skool, in elk geval, ek het die hempie aan. En ek het 'n nommer 2, wat skrik vir niks, in juffrou van Sail se klas. En ek vra om die kamer te verlaat, en ek gaan doen wat 'n man, dis sosiale kontrak, Wat 'n mens doen. 101. 'n nommer? I'm with you.
Sosiale kontrak jy kan- nommer 1, maar daad Ja. nommer 2. Daad nommer 2, ja. Social contract theory 101 is easy. We have to get rid of the stuff. En dan, as ons saam gaan woon, dan moet ons sinvolle meganismes kry, sodat ek nie aan jou goed moet vaskyk en jy nie aan my goed kom vas. So that's civilization 101. Yes. So, nou gaan ek na die ablu toe. En ek That's het, the kakker vir jou average kyker. ja, Beethoven se 9 het gespeel. Yes. Dit was 'n oomblik van verlossing en ek is 'n nuwe geleentheid tot lewe gebied. Dit was 'n juweel. En ek kyk en ons het toiletpapier nie. The duality of the lewe. Daar lê jou juweel, maar Nou- nou papier. Ja, en nou dus ek met broek en nou gaan ek jy weet hoe dit is 'n Dis 'n komische ja, it's a comedy sketch. Nou as met broek om my enkels kyk na die volgende ablu. jy hop so oor na die En soos ek is, daar's 'n hele bling, daar's niks nie. Maar nou, ek was 'n kind wat 'n probleem gehad het daarmee om dit in die eerste plek te doen. So partykeer het my maag hard geword want ek weier om in 'n publieke plek. Iemand is besig om homself toe te kak hier in die agtergrond van die lag. Nou, Reënboogperd, hou jou bek stil. Ek is skaam en die ander ding is ek is bang juffrou van Sail dink die kind het homself miskien het ek van die skoolterreine af weggestap want dit vat nou uiters lank en dan is die toiletpapier nie. En die MacGyver wat ek toe nou is, dog ek okay. Ek is bereidwillig om hierdie geel hempie want ek het mos The 'n geel hempie sacrifice. onderaan. Ja, Tactical. Ek gaan hom sacrifice sodat ek ten minste skoon in die klas kan aankom. Nie soos 'n Slim. barbaar nie. Ja. Which I did. Maar toe om hom geflush te kry was 'n ander storie. That was I didn't contend with that. So it didn't quite Flush. work. Nou raak die storie baie lank en wat ek te doen en iemand moes dit gediscover het, seker die factotum een of ander tyd en ek dink toe okay, die enigste oplossing is om die boonste stuk van die toilet af te haal en die hempie daarin te damp. Ook weer slim. Which I did. You're thinking out of the fucking box. In the box. Ja. Of the Inside in the kak, box. guys. So It's a great probleem om te hê. that was I don't know what made me think about. And then the second question is, do I fear death? No. Okay, I like that one was the one with the quick answer. Do I fear death? No. Maar hemel het ek al in 'n urinal gekak. Die antwoord for that's also no. Maar jy het al jou geel hemp gesacrifice bo in die toiletbak in. It's funny because all humans have to deal with these things on a daily basis. En vroeger het ons gepraat oor imagination and someone shared a crazy imagination with me the other day and I can't that's when I realized imagination is insane. Is mal. We were sitting on 'n kakgroot vliegtuig. One of those groot ones that takes you oor die see. En hy sê vir my al hierdie mense wat hier sit wat so ingepak is in die vliegtuig het almal 'n kak binne in hulle. Te sê en as jy die mens ophou sien, we are just all these bags transporting this klein hoopies of groter hoopies of medium hoopies kak in space. And that's all it is. And it's like, he's letterlik 'n seat vol kak in elke like 400 mense. Dis 'n baie soberende blik op, maar daar's baie waarde daarin want om terug te kom hierna ter plaatse waar ons bly. Ek sê nog die heeltyd die oplossing oplossing vir my sou wees is om onmiddellik om te sien na ablu. En ek is nou ernstig wanneer ek weet ek het nou daai storie vertel, maar kyk jy moet asemhaal. Ja. Jy moet consume, jy moet hierdie engine aan die gang hou. Yes. Die noodwendige volgende ding is, jy moet van jou nonsies ontslae raak. Yes. En jy moet dit op 'n sinvolle manier doen, reg? Fisies en emosioneel. Sal ek byvoeg. emosioneel. Jy spyker op die kop, because this is the point that I'm trying to make. Ons het nie politieke wil in hierdie land nie. Mense studeer die hele tyd. Maar dit is, as jy aanvaar dat 'n groot gedeelte van ons bevolking kan nie eers jy weet hoe edel dit is vir 'n
persoon, hun man, hun vrou, om ten minste daai deel van sosiale kontrak 101. Een keer 'n dag, I don't know what your flavor is, or maybe more, maybe less, of wat ook al. Maar om dit sinvol en met dignity te kan doen. Freud sal baie hieroor te sê. Yes. En baie van ons mense het nie eers daai Yes. voorreg nie. So as jy dit kan regkry, as die land in steede van om te worry oor partypolitiek en al die, as ons vir ons mense lopende water en 'n sinvolle ablu, as 'n man daai ding kan doen in die oggend, redelik alright, dan sien jy kans vir die res. Dan kan jy begin met, okay, let's talk about education. Let's talk about the other things. Maar ons doen nie in hierdie land sosiale kontrak 101 eers reg nie. Ja, that's So can we just try that? Let's focus on And then, that. dink hoe wonderlik sal dit wees as ons in hierdie land vir ons mense lopende water kan gee en die private ruimte dat jy daai ding kan doen. Daai ding kan doen. With Wat dignity. almal doen. With dignity. If you do that psychologically, you would be capable of achieving far greater things. Yes. It really is that simple. Yes, daai was kakgroot facets, honestly. Ek sien sommer uit na die volgende keer wanneer ek in die ablu kan gaan sit en net met dignity 'n lekker kak stoot. That's a Ek gaan aan jou dink in daai oomblik. that's a And I'm saying that with a lot of liefde. Ek gaan jou Dis- iemand 'n boodskap stuur. there's a segue, man. Jy moet. There's a Nice. segue waaroor ek erg voel. Was naksie. Making your tanden skoon is the only tyd that you maak your skeleton skoon. Think about it. Where does clear go when you use bleach? Why is it called a toothbrush when it brushes all your teeth? Shouldn't it be called a teeth brush? When you choke a Smurf, what color does it turn? Sorry. Technically, you only have 1 minute to live, but every time you breathe, it resets the clock. Die laaste tune op die nuwe album se naam is Ditsum. Yes. Ek het vra oor die album and we're not even getting to that. I wanted to say, and sorry om jou in die rede te val, but I was listening this morning and I really liked die song. Lemmergeier. Lammergeier. Lammergeier, sorry, Lammergeier. Take 2, cut, action. Lammergeier. Lammergeier. Dis die een wat vir my, ek sou sê, tans 'n favourite is. Dis beautiful. Is 'n soort van 'n romantiese, sentimentele stroop. Daar's baie stroop in die song. Ja. Maar so iets tussen Chris Isaac, Wicked Game, Jy sê iets sulke tipe van ondertone. die agter ons kom soms ook in die kraal. ja, I like that. Baie van my goed is erg filosofies. Daar's 'n tune Alan Watts waaroor ons ook kan praat. I'm 'n groot Alan Watts you listen to a bit of luisteraar. Alan Watts. Ja. Yeah, me too. But here's the thing is he's got a poof and hy het homself doodgesyp ook. So 'n bietjie van 'n So he really did do that, hey? Ja. Want ek luister na al hierdie lecture op die Waking Up app. It's like ure en ure. Ek dink sy full life's body of work. He was incredibly articulate, and he did indeed investigate all these disciplines and religiosities. Yes, Ja, en so hy hy's definitief baie- zen goed gecommunicate aan die West. Absoluut. En En- baie sin hy het Wes en Oos baie mooi bymekaar uit. Yes. Ja. And the funny thing is, someone then said to me, you know, he was drunk for most of those lectures. And it completely changed from that point forward. As ek nou het luister, as ek soos, ja, But here's the okay, kicker, Ellen. is hy met al sy begrip oor die metafisika en wat ook al, hy is ook onder die kleedklap op die kus, he's ook gone, and I ain't seen anyone who's ever come back, you know. Yes. So,
Alan Watts die tune gaan juist daaroor wie sal ek in die hemel sien, wie sal die brood bedien. Maar ons praat nie eintlik oor daai tune nie, maar hy begin met eintlik 'n quote wat ek van Auntie Krog afgekry het, wat op 'n broodbord was. En die quote is, ek voel fokol vir die hiernamaals, dis hier waar ek wil leef en nou waar ek wil leef. Op 'n broodbord. Yes. En ek kom so, wow, en dit vang jou nogal. That is klapping reguit. Ja, maar dit is eintlik, as jy mooi daaroor dink, is dit baie sinvol. Is dit natuurlik, jy het gepraat oor imagination. Ons het die imagination. Is natuurlik kan ons praat oor konsepte soos die hemel en die hel en wat daar aangaan en wat not. Maar it can only go that far because no earthling actually knows and nobody's come back to tell But us. that's the beautiful thing about it, is die bespiegeling van hierdie getting naby aan die waarheid. Dis weird, dis vir my lekker. There's a part of that that's almost adding to the meaning of hierdie hele experience. Is trying. Well, that's the Auntie Krog. Like, bring it back to the now. Dis hier waar ek wil leef en nou waar ek wil leef. Wat het ek nou om te doen? Is I can affirm you and we can do this. Yes. Right? So ons kan natuurlik And that's time well spent. Hypothesize. Daar is twee goed wat ek jou brein oor wil piek. En ons moet dit se onthou. Ja. Ditsum. I'll remember Ditsum. Ek wil weet, wat dink jy is die conscience? Not consciousness, die conscience. Want hier is jy en jy dink en jy redeneer en jy het die imagination, but then there's this other entity of iets wat met jou kan stry within your whole existence of being that you can't override. Jy kan nie kies wat dit sê nie. Die klein stemmetjie. You can go against it or you can listen to it, but you can't override what it is saying. So what is that thing? What is that? Is it also you? Is it your highest possible self that's trying to get the real where you're at right now in life higher towards its highest possible self? Is it perhaps God? What is that conscience that binds us? Jy nou direk vir my gevra, is ek bang om dood te gaan? Ja? And I told you no. Wel nou is jy. So naas wat ek dit in menslike terme kan kry, is ek is baie goeders bang, maar nie vir daai een nie. Not for the dood. No. I think it's the most sensible thing to eradicate that fear as quickly as you can possibly do it. Because it is inevitable. Dan sê that's part of the dealio. En ek dink ons is hier geplaas om te leer hoe om to let go of all of that. Reg? So maybe the meaning of life is to learn how to stop living. To stop living, yeah. And in doing that, who knows? And that ties in with who knows what's on the other end. It's the unknown. Who knows? Maybe perhaps it is like ek kan bietjie daaroor dink en sê dit sal uiters nice wees as ek daar aan die ander kant kom en oom Peer is daar en al die wonderlike Gerrit en jy weet hulle staan so amper soos in Clockwork Orange. So julle ry en die ouens is besig. You made it, my boy. God, you know, something like that. That would of die ander kant, who knows? Ek wil so half Nietzschean gaan op daai een. Want ek het baie keer daaroor gewonder, veral in oomblikke waar ek dink dit geweldig drukkend gegaan het. Daarso is, ek dink dit is 'n skande om te sê, en daarso is oomblikke wat in 'n ou se lewe kom, wat jy verragtig nie weet, links of regs, of how, of... And mens moet daai embrace, because that's, I think, where the growth will come from. Ja, and letting go, daar's 'n paar goedes wat 'n mens hier kan sê. Maar daar was waaragtig 'n tyd met my gewees waar iets het my daar uitgetrek, reg? Iets het vir my gesê, die conscience of wat ek al hoor is so, nee. Hier moet jy uitkom. En ek wonder baie oor daai een of ek wat Neil is in my genetika en my brein, whether that manufactured it
daai teen my, dit was iets anderster gewees, wat my daar kom uitdruk het. Want hier fisiologies het ek al eintlik min of meer boedel oorgegee, maar daar was 'n wil Yes. wat my daar uitgetrek het, en ek kan net vir jou, die beste wat ek kan doen, is om te sê that was grace. Yes. That was something else. It wasn't me. Yeah. That's a powerful thing to realize, want die weird ding van thinking of claiming it was you is a weird paradox in itself, and it's soos help yourself. So die ding that needs to be helped is also the thing that needs to do the helping. Dis weer eens daai ding met sy eie stert draai uit opvreet. The what you quote, you are both the sculptor and the marble. Well, in the aftermath of that, then en dit is, ek dink, een van die redes hoekom ek nie bang is nie, want ek het daai enorme gratitude vir, yes, because it was really like, jy het nou gepraat van, jy weet nie wat môre aangaan nie, but that was more or less the case geweest. En dat jy aan die ander kant van dit kan staan. Ek dink jy moet deur daai goeters gaan, die smeltkroes, as het ware. Regtig tergende, existentiële kwessies, life, the meaning, all of that, stoei met die goeters. And then die oomblik van oorgawe, okay, it's out of my hands. Yes. Reg? Ek kan nie beheer daaroor toepas nie. Ek dink dit moet uiters moeilik wees om totale beheer die hele tyd te hê. To let go. Yes. Was 'n baie bevrydende oomblik gewees. En of ek dit met my kom ons sê cerebrale vermoëns tot stand gebring het, of my siel, ek weet nie wat daai goeters, ek is nie baie literate op daai goeters nie, gedoen het, I don't know, but I know that it was from the outside. Yes. Ja. There's a lot to unpack. Dis 'n groot een om te antwoord. Dis Ja, nog minder sal ek ooit sê, ek dink dit is die ding waar ek met religieuse fundamentalism verskil, want hier kan ek nie vir jou sê, ooit, hoor jy so, ek beveel nou aan dat jy die en daai doen, en dan sal jy die lig sien nie. Ek kan, because I know, sitting here, that it's something that you have to go through by yourself, and some people do and some people don't. I just don't know how that works out. Maar ek het niks in my aanbod wat ek vir jou kan sê, hoor jy so, ek dink jy moet dit draai nie. ja. Dit is, ek dink daai metafisiese dialoog wat aangaan is in elk geval, ons het die gesprek begin by boer, nou gaan ons terug daartoe. Ek dink die boer, in my manier van kyk daarna, sy metafisika is uitgesorteer. En dit is super privaat. Ja. Dit bestaan tussen my en my maker, en dit het niks met enigiemand anders uit te doen. Nog minder, dat ek vir jou kan sê, hoor jy so, jy moet glo, dink en doen soos ek. Ja, daai is a weird kind of disease that's in the world at the moment where people have this strange obsession that you and everyone else needs to share and hold the same opinion, which for me is fucking bizarre. Isn't the color of life in different opinions, different worldviews, different outlooks, and just allowing that, rather letting go of this weird thing van hoe jy moet die wêreld in lewe en dit sien soos wat ek het sien nie. It's a beautiful Nietzschean quote is, be mindful of staring into the abyss lest you become the abyss. En daai wat jy nou sê, allowing for multitude of ethical entry points, that's classic liberalism. Ja, jy het 'n siening, almal in ons allow vir almal die aanbod. Maar as jy 'n fundamentalist raak oor die insistence dat elke ouetjie nou gehoor en wat ek is, you're not going to get shit done. Ja, true. Also, die strewe na hegemonie, dink ek, is nog altyd deel van die dis die delikate balans. Ja, jy is vry, maar moet nou nie alles die hele tyd kom befok nie, because we're trying to do something meaningful here.
Ons wil miskien net toilette insit. Yes. Kan ons vir 'n oomblik Saam op dit minder fokus. net, okay, ek weet jy wil baie graag so in aantrek en jy wil jou nails polish en dit's fine, maar kan ons net eers vir hierdie ou running water kry? Yes. How about that? Can we make that exchange? Yes. And that's exactly what I'm saying is ek bedoel nie dat every single individual needs to be heard and op 'n individual level nie. I mean, where does that desire come from vir groepe dat ander mense presies hulle opinions moet deel? That's a fundamentalism en ek dink dit is fundamentalisme is regtig die groot evil wat ons Yes. almal die verabsolutering van die eie posisie. Ditsem. Kom ons kom gou terug na Ditsem toe. Talk to me about Ditsem. Okay. Jy sal agterkom dit is 'n woordspeling op die stem. Yes, I'm En saying hy this. begin met 'n vokaal wat inkom. Hy slaan 'n frekwensie. En dis al wat jy hoor. Nou, ek wil die sang so skep dat ons is besig om die melodie te soek. Ons weet nog nie wat hy is nie. So jy sal 'n herhalingspatroon daar hoor en dan kom die manstemme in. Ek wou gehad het dit moet so verteenwoordigend wees van my onmiddellike geografie as wat ek dit moontlik kon kry. So Kadasi en Makinga sing in die Zulu stemme. Kom die male vocals in. Sibongo Seni en Leletu kom met die isiXhosa stemme. Jy hoor nog nie die Afrikaans nie. Skalk doen hy 'n incredible bassline en dit is net 'n gitaar wat gaan tik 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 en so vind ons die melodie. Yes. Maurits kom in met die gitare en ons hy gaan miskien bietjie hiertoe as 'n reappropriation of theme. En dan eventually so midway, there we go. Okay, we've got the melody now. En dan kom Kevin met die kickdrum in. En dan tail end ek dit met die tweede vers van C.J. Langenhoven se die stem. Nou die stem is 'n redelike kontensieuse is kontensieuse woord in Afrikaans. I don't know. Everything is a Contentious. woord in Mengels. Reg? Okay. Maar daar vat ek dieselfde stuk werk wat Steve op 'n sekere manier aanbied. Yes. En ek bied dit op 'n totaal ander manier aan, inklusief, florerend. Die tweede vers, en ek noem dit nie die stem nie, maar ek noem dit ditsem. So doen ons dit. Erkenning vir 'n veelvuldigheid, vir 'n geografiese ruimte wat ons almal met mekaar moet saamleef. Yes. En die sang kry dit reg. It discovers the melody. It takes the history into account. Ek verander die woorde van C.J. Langenhoven na 'n oënskou van verlede. In steede van om te sê met trots op die verlede. Yes. Reg, is 'n wonderlike stukkie ding wat ek daar probeer doen om te sê daar's 'n ander manier moontlik wat inklusief is en wat florerend is. That's beautiful. En ek noem dit ditsem. Met die Ditsem. Afrikaanse woordjie van Eureka. Reg? Jo, ek gaan nou met die vars stel ore na daai luister. Dis wel. Dankie. Ja. Nee, dankie vir jou. Jessie, ek voel of ek heeldag hierso kan sit en gesels. I feel like we're only scratching the surface. And I'm going to gooi 'n couple of vinnige vrae Do it. your way. Wanneer laas het jy gehuil? Die scene saam met Marlon Williams. Nie vir geld nie. I told you at the beginning of this interview, when I do it for real. Okay, so There's it no okay. discernible difference there. I have to go to some place, Yes, okay. right, in order And to this access just happened to be as deel van 'n scene. and this it time. happened to be as part of Okay. the scene. Right, yeah. So, whatever was felt there, Yes. I felt it. En dit was 'n gesprek tussen die twee broers in die chopper. Ek speel 'n verskriklike man in die ding. Dat my brother betrayed me and I'm going to kill him. En hier is die laaste oomblik wat ons waarskynlik saam het. En ek vra vir hom, ag sing maar net vir my vir ou laas. En Marlon, he's a crooner
and he sings so beautifully. And hy sing Simon and Garfunkel se The Boxer. Ja. En ons sit in daai chopper en die skoot is op my en Marlon begin sing en daar so kom hy. The eyes welled up and the tears were rolling down and what I felt was real. Dis die laaste keer wat ek gehuil het. Jessie. En jy? Probably so 4 of 5 dae terug, min of meer. Ek kan nie onthou hoekom nie. Well done. Kan wees dalk 'n mooi hond of 'n ding, I don't know. Oh, wow. Oh, wow. Wow. Okay, one of those. Probably is ek's due. I feel due for 'n goeie huil. It's the greatest thing that can happen to you. Binne in dit gee dit vir jou die jy kan prosesseer. You can also let go. I mean, there's something quite self-evident about it. I mean, tears are coming out. Ja. You're getting rid of something, Yes. right? Ek dink ons laat onsself nie genoeg tyd toe om ons het sulke cosmetic funerals en troues en goeders, jy weet, jy daag daarop en dit word binne 'n uur of wat ook al afgehandel en dan moet jy nou prosesseer in daai oomblik. As ek kyk na ons inheemse bevolking, tradisionele bevolkings van, jy weet, 'n begrafnis is nie 'n ding wat ons gaan gou-gou vir frikkie ter aarde stel sonder tussen 11 en 12 nie. Ja, it's a big... Mense daag daar voor die tyd op. Hulle bly. Hulle gaan na die tyd, gaan hulle weg. Maar jy moet die geleentheid skep vir mense om iewers in daai ruimte deur die totale spektrum van emosies te gaan. Yes. Jy moet bietjie kan lag daaroor, jy moet kan woedend raak oor die hy was 'n bliksem geweest en hy was die en daai, maar ag, you know, at the end of the day, he was also endearing because he did this, that and the other, en dan, Here, ek gaan hom mis, en dan ween jy, maar Ja. daar's 'n magt om prosesering wat daar moet plaasvind. Want ek dink ons skiet onsself in die Lewe, voet en- ek dink in general het die lewe way te vinnig begin raak en baie van die processing of the moment has been sacrificed and left behind. Ons leef in 'n moerse vinnige lewe. Dus as jy 4 ure lank nie op 'n e-mail reply nie, dan sal mense al begin WhatsApp. Ek het my mail gekry. Where there not too long ago was a time van, hey Neil, ek kry jou Saterdag op die heuwel onder die boom. Ja. So rondom Maak dit jou bebliksemd as mense op WhatsApp daai grys, jy kan daar's 'n setting wat gebeur. Wat mense jy kan nie sien of hulle You gelees can't het of nie. kyk. You can't kyk because they fucking important like that. Ja. Ja, ek het ons daarmee. So you allow the blue ticks. What am I going to do? Ja, ek wil hê jy moet fucking weet ek ignore jou Ek doos. sien, ek is nou Blue like, tick you vir know. jou, no reply. Ja. Because I'm leaving and I'm schmilling and I'm chilling and I'm dossing. And then 2 or 3 days later you'll get a kakmooi reply. Hoe gaan dit my geeshond, my eister? Niemand is so fucking besig nie. Nee. Ek is 'n redelike besige mannetjie. Jy kan mos nou sien wat my energie en wat ook al is. Maar ek doen moeite om ten minste vir mense te gaan like, okay, I saw that. Yes. Okay. Ek sal met der tyd sal ek of I'll call you That's what the whenever, blue ticks are you for. know. I saw it. I saw it. I'm with you on the same page. Jy hoef nie vir my te sit en wag nie en ek dink niemand is so enigmaties dat ek nou met ja. Wel, hier is 'n vraag wat ek weet nie hoekom ek dit neergeskryf het nie. Was jy al ooit honnie en hartseer op dieselfde tyd? Die twee gaan saam doen. Daar's 'n ding van 'n jellyfish, nê? As jy 'n jellyfish seermaak. Yes. Een van die eerste, kyk, hy's ook mos tweeslagtig dink ek. So hy compared itself. I Believe so, It's ja. like a spontaneous ejaculation. What? Want the progeny of the species word bedreig. Yes. So the immediate thing where it goes to is like, let's get more of this out there. A jellyfish doen dit. Ek was die scientists of my kan sê of dit waar is of nie. Dit is insane. So ek dink daai met weemoed, met tou opgooi, al daai tipe van ding, dink ek daarso is iets wat gebeur van go like, okay, you said it, horniness, right? Horny and sad. That let's make sure
You know, if as ek onder die kluite gaan lê, that there's mini-me's running around. Yes. Wat van mini-me's? Het jy mini-me's? No, I don't have any mini-me's. Ek ook nie. Yes, ja. so we both Miskien was ek- gryshonde. Wel, miskien was ek nog net nie sad genoeg nie. Ja. Jy weet as jy ooit 'n mini-me sien, dan I'm very sad. En as ek ooit liefde by die dam speel, dan weet jy ek het uiteindelik Peer Greef se balsak gesmil. Dis die enigste rede hoekom Van Pletse nog nie liefde by die dam gespeel het nie. Is ons die enigste act wat nog nie Peer Greef se bal so gesmil het nie. Maar don't worry, so I if you don't see even me on know that stage, what then to you know say. what I had to do. Mense, dis die nature of the bedryf. Once you see that visual, you can't unsee it very well. No, you put no. something in my brain now. Het jy al ooit vir jouself in die spieël gekyk en net vir jouself gevra of gewonder, is ek 'n doos? I don't have to go to the mirror for that, mate. Okay. That's Firm and Knowledge. resounding. if I'm absolute about anything, it would be that. I like Absoluut. the definitive answer there. Ek moet met myself saamleef. Ja. Ja, jy's die een mens wat die heeltyd saam met jou moet leef. So when you ja. I know. Hierso king or clown. You just have to say king or clown. Clown. Cyril Ramaphosa. Nee, ek dink ons doen die begrip clowne onreg aan. Okay. The clown is a very, very powerful archetypical value. Hy is die ou wat vir die keiser kan sê jy het nie klere aan nie. See, you get it. You get it. Ek dink waarskynlik aan die huis, ek dink Cyril en ek sal baie lekker kan braai and he comes across very stately in wat ook al, do I believe him? Not so much. Ek dink Yes. slangolie verkoop, jy weet. Bill Sorry Gates. to say that. Bill Gates. Absolute power corrupts absolutely. Ja. I think you're a geesperd met 'n majestic baard that is still only, I don't even know what's laying for you, but my vriend, my chom, it's kakgroot. That I can just fool. I can just fool that. Groot vlak vark. Ek wil net vir jou sê dankie and I'm going to go on these gedagtes en woorde and we can still unpack it when I steer you that boodskap when I'm drucking that drill. And I also want to say ja. Fuck it, man. Oeh, die lekkernis is net te veel. Dis te veel. Na lekker. Want to partner with us on an episode of Praating? Praat with us. Now get people prating about your brand.